Hoor julle? Terwyl Hanna so aanhou bid voor die Here, het Eli haar mond dopgehou. Maar Hanna self was besig om in haar hart te praat. Net haar lippe het beweeg en haar stem was onhoorbaar. Eli het gedink sy is dronk. Eli sê toe vir haar: "Hoe lank nog gaan jy dronk bly? Raak ontslaaf van jou wyn?" Maar Hanna het geantwoord en gesê: "Nee, my Heer, ek is 'n vrou met 'n swaar gemoed. Wyn of sterk drank het ek nie gedrink nie, maar ek het my hart voor die Here uitgestort. Moet my u slavin nie as 'n slegte vrou beskou nie, want dit is oor my kommer en ontsteltenis wat ek so lank gepraat het." Eli het haar geantwoord en gesê: "Gaan in vrede, die God van Israel sal jou versoek. Dit wat jy van hom gevra het, toestaan. Mag u slavin genade vind in u oë," het sy gesê. Die vrou stuur haar weg. Sy het geëet en haar gesig was nie meer droewig nie. Hulle het vroeg die volgende môre opgestaan, voor die Here in aanbidding gebuig en weer na hulle huis in Rama gegaan. Elkana het met sy vrou Hanna gemeenskap gehad en die Here het aan haar gedink. Met die draai van die jaar was Hanna swanger en sy het aan 'n seun geboorte gegee. Sy het hom Samuel genoem, want, het sy gesê, van die Here het ek hom gevra. Hierdie man, Elkana en sy hele gesin, het weer opgegaan en aan die Here die jaarlikse offer en ook sy gelofte offer gebring. Hanna het nie saamgegaan nie, maar het vir haar man gesê: "Nadat die seun gespeen is, sal ek hom bring, sodat hy voor die Here kan verskyn en vir altyd daar bly." Haar man Elkana het vir haar gesê: "Maak soos jy goed vind. Bly maar totdat jy hom gespeen het. Mag die Here net sy woord gestand doen." Die vrou het toe tuis gebly en haar seun gevoed totdat sy hom gespeen het. Nadat sy hom gespeen het, het sy met hom opgegaan met 'n 3 jaar oud bult, 'n eva met meel en 'n kruik wyn. Sy het hom as 'n jong seentjie na die huis van die Here in Silo geneem. Hulle het die bul geslag en die seentjie na Eli geneem. Sy het gesê: "Asseblief my Heer, so seker as wat u leef, my Heer, is ek die vrou wat hier by u gestaan het om tot die Here te bid. Vir hierdie seun het ek gebid en die Here het my versoek. Dit wat ek van hom gevra het, toegestaan. Op sy beurt staan ek nou ook aan die Here, hom aan die Here af. Solank as wat hy leef, is hy geleen aan die Here." Hulle het daar voor die Here in aanbidding gebuig. Hulle het toe daarin gebuig. Dankie Lise Marie. Dis maar besluit omdat sy so lank is, gee ons vir haar lang stuk om te lees. Gelukkige Moedersdag aan al die mamas hierso. Ek wil net dankie sê vir al die paas wat dit moontlik gemaak het. Ons weet, sonder julle die naweek weg met 'n paar van ons lidmate en een van die lidmate se kleintjies het begin skree in die aand. Ek het dit nie gehoor nie, ek het net eens gehoor, die storie gehoor. En toe dink ek myself, hoe wonderlik is dit nie, ons mans bly net gee. Ons laat toe, ons gee dit, laat die vrou opstaan maar en na die kinders kyk en ons bly net gee. So goeie werk mans. Nee, die laaste mamas uit is, ons kan nie sonder julle nie. En ons is dankbaar teenoor die Here dat hy vir ons hulpers gegee het, helpers om die dinge te doen. Kom ons raak net stil voor die Here, vir ons. Here, Moedersdag beteken vir elkeen van ons iets. 'n Groot dag van groot vreugde, 'n tyd vir familie, 'n tyd van dankbaarheid. Tyd van ons is dit 'n tyd soos wat Hanna is hier aan die einde, vol vreugde, vol
'n groot bewys dat U met hulle is en vir ander is dit vir ons dalk soos Hanna aan die begin. 'n Oomblik van rou. 'n Oomblik van wonder. 'n Dag van vrae. 'n Dag van alleen wees. Here, en ons glo U sien al twee raak. Ons glo U sien, U kyk en U het die vermoë nie net om die wêreld op tang en niks nie, U het nie net die vermoë om die son se baan te bepaal nie. Die aarde se baan rondom die son met die bane saam, al hierdie goeters te bepaal, maar ons glo ook, ons aanbid nou 'n God wat nou hierdie gebed hoor. Wat elke van ons se gees ondersoek nou. Elke van ons so goed ken, dat U beter weet wat in ons harte aangaan as ons self. En daarom bid ons nou, spreek Here, ons luister, maak ons ore oop, verlig ons verstand, maak ons harte ontvanklik. Spreek ten spyte van die swakheid van die prediker, ons bid dit in Jesus naam. Amen. So ons begin 'n reeksie vandag, bietjie oor rentmeesterskap, bietjie oor finansies. Maar die fondasie, die fundament is my hart. Waar is ek voor God? Ouens wat al ruk by ons is, weet, ons spreek nie sommer oor finansies en rentmeesterskap en daai goed nie, maar dis in die woord. So die Bybel sê ons met die volle raad preek. So dit doen ons, maar ons het gekies om Moedersdag te begin met dit juis oor hierdie gedeelte. En ek dink is 'n goeie inleiding. Dis 'n goeie begin vir die reeks, want uiteindelik dink ek is bietjie belaglik om te dink God het jou beursie nodig. Dis eintlik verwaand om dit te dink. God besit alles. Alle goud, alle rykdom, alles behoort aan hom. Hy gee wat hy wil, vir wie hy wil, wanneer hy wil. Maar hy vra van ons iets. Hy vra van ons rentmeesterskap, hy vra van ons 'n oorgegewe hart, en hy vra van ons afhanklikheid van hom. En ek dink dis wat die teks sê. En ek dink die mooiste prentjie, die mooiste beeld hiervan is 'n mamma. Is 'n moeder. 'n Moeder by 'n baba, 'n moeder wat omgee, 'n moeder wat pappa se emosies bohou, terwyl sy die huis aan die gang hou, terwyl sy sorg dat kos is en alles skoon is en kinders gemaklik is en reg is. Want 'n moeder het net die vermoë om te gee. Dis hoe God die moeders gemaak het. Gister so mooi gesien, daar so op die plaas daar waar ons was, is daar 2 groot honde. Wat nou nie, die bees ken nie die honde nie, honde ken nie die bees nie, maar die honde is nie moeilik, hulle het nie die bees geplan nie. Maar hulle het saam met ons gestap en toe die koei nou die besigheid so gestaan en kyk en haar kalfie is naby haar en toe die volgende oomblik besluit sy net, sy gaan haar lewe wag en sy storm die honde. Hoekom? Want in haar hart het sy besef haar kalf is in gevaar en sy sal haar lewe gee. En 'n goeie ma is so. Dis wie julle is. Julle is bereid om te gee. Julle is bereid om te gee en dit is wat Hanna was. Hanna was 'n vrou gewees met 'n oop hand. Hanna was 'n vrou gewees wat God geken het. En Hanna was 'n vrou gewees wat besef het sy het God nodig van die begin af. Ons het nou nie ongelukkig tyd gehad om alles te lees nie, maar gaan lees van vers 1 af en dan gaan lees hoe hele hoofstuk 2 ook. Hoofstuk 2 is hulle noem dit die Magnificat van die Ou Testament. Dis waar Maria 'n lofsang gehad het in Lukas, waar sy lof besing het, God se lof besing het, het Hanna ook God se lof besing.
ook toe sy swanger geword het, toe sy haar kind kon wy aan die Here, kon gee terug aan God. En gaan lees dit gerus, maar vir vandag, Moedersdag is kompleks. Moedersdag is nie maklik nie. Ons het so 'n paar jaar terug, kan ek onthou, het ons 'n paar vrouens gehad wat nie kon swanger word nie op een slag. Ek is nie seker of hulle van mekaar geweet het nie, en ons het saam gebid, maand op maand, saam gebid en ingetree en kruispunte by mekaar gekom, was dit een van die goed waarvoor ons gebid het. En toe met Moedersdag, toe die een gevra, maar kan ons nie asseblief nie Moedersdag vier nie, want dit maak seer om kerk toe te kom. En ons het besluit om aan te gaan met Moedersdag, omdat dit so groot seën is. En ek dink Moedersdag sê vir al twee iets, het vir al twee iets moois in. Vir die vrou wat nog sukkel, en dalk wat treur oor kind wat verlore is, en die vrou wat dankbaar is, opgewonde is. Want dit is nog steeds 'n God wat altyd se seer sien, wat altyd se seer ken, en wat regtig liefhet en omgee. So waar jy ook al is vandag, mag hierdie boodskap vir jou hoop bring, mag hierdie boodskap vir jou net weer opnuut laat proe dat God 'n God is van genade. Maar waar is jy op Moedersdag? Waar is jy? Selfs die mans, jy het moeders, jy het vrouens, of soek 'n vrou. Waar is jy op Moedersdag? Hoe was jou moeder in jou lewe? Wat het sy vir jou beteken? Hoe voel jy? Waar is jy nou? Wanneer ons 1 Samuel lees, dan sien ons hierdie vrou, Hanna. In die verse voor wat ons nou begin lees het, word sy getart, sy word bespot. Haar onvermoë om kinders dan kan kry was hierdie groot seer in haar lewe. En die probleem is, dit was nie 'n seer wat sy alleen gedra het en kon wegsteek, en dit was 'n seer gewees wat sy konstant mee gehamer was. Dit was die mense om haar se manier gewees om haar te kan boelie. En want sy was getroud, en sy was nie die enigste vrou van haar man nie. Daar was nog 'n vrou, en sy kon kinders kry. En die vrou wat kon kinders kry was jaloers op Hanna. En Hanna het gebid, en sy kon eenvoudig net nie swanger word nie. Dit is asof God net nie wou gehoor het nie, asof God net nie geantwoord het nie. Dit is asof God se oor toe was vir haar gebede. En dan gaan staan sy in die tempel, of by die voorpoorte van die tempel, gaan staan sy, en sy is so diep bewus van haar seer, sy is so gefokus op dit, dat die wêreld om haar wegraak. Nee, gaan lees bietjie daar, Hanna word beskryf as die ene wat, sy staan en huil en prewel, sy is nie bewus dat Eli nader kom nie, die priester nader kom nie, sy is bewus van niks. En dan wat dit moeilik maak is, voor Eli en Hanna by mekaar uitkom, is daar twee figure, Hofni en Pinjas. Hofni en Pinjas is Eli se seuns. Hulle was die ouens gewees wat moes half 'n brug vorm tussen Hanna se seer en God. Want hulle was die ouens gewees wat die offers moes bring. Hulle was die ouens gewees wat se oor by die volk was, en sy mond by God. En die oor by God, en die mond by die volk. So hulle was die brug. Hulle was dit wat moes offers vat
moes sê, dis wat God sê, en dan daai offers bring aan God, maar wat hulle gedoen het was, hulle het die offers gevat. Hulle het die institusie, die tempeldiens, het hulle gesien as 'n manier om geld te maak, 'n manier om 'n plek te hê, 'n manier om hulle behoeftes te bevredig. En so het hulle groot sonde begin doen. En ons lees aan in Samuel dat dit vir God verskriklik was. Want jy speel nie met God se kerk, met God se kinders. Jy moet seker wees, jy's geroep vir wat jy doen. Jy moet seker wees, jy doen dit vir die regte redes. Kerk wees is vir God ongelooflik belangrik. In die Ou Testament was dit die tempeldiens, en die Nuwe Testament is simbolies van dit was Israel, Nuwe Testament sit ons. Kerk van Christus. Uit volke, tale, stamme en nasies. Kom ons by mekaar as onsigbare kerk, as ons deur die week, wanneer ons by mekaar kom, is ons sigbaar, en ons lees in die Nuwe Testament nog steeds, Hebreërs 10, Efesiërs, Titus en Timoteus, as boeke geskryf, geïnspireer die Heilige Gees oor hoe belangrik die kerk vir God is, hoe belangrik die samekomste vir God is, en dis iets waarmee jy speel. Maar jy sien dis waar die kinders van God saam is, waar hulle saam bid, saam intree, saam vir mekaar gee, saam dien, saam die middele wat God gee, kanaliseer na die behoeftiges toe. En dis nie net finansiële middele nie, dis fisies, drukkies gee, daar wees, omgee. En in Hanna se tyd was daai weg, omdat die ouens wat dit moes doen, dit nie gedoen het nie. Maar Eli, al bietjie verder gevorder in sy lewe, hy kom maar aan, hy sien die vrou, hy is oorweldig met alles wat hy moet doen, hy sien die vrou, en hy gaan na haar toe, en hy raas met haar, want in sy oë is hy dronk. In sy oë is sy dronk. Maar wat gebeur met haar? Sy is prevelend voor God. Sy kom en gee alles. Haar hele hart maak sy oop. En sy smeek voor God. En let bietjie mooi op. Niks wat sy gedoen het voor Eli met haar gepraat het, kon God se genade gewen het. Ek gaan lees bietjie daarvoor. Maar toe Eli hoor wat sy sê en wat in haar hart aangaan, spreek God deur hom. En sy kon hoor, vrou, jy gaan swanger word. Maar wat doen Hanna? Hanna gee totaal in haar oor. En dis waar die eerste slide net wil inkom. As 'n Engelse woord, rang, wat C.S. Lewis gebruik. Nou, ek het gaan oplees wat dit is, want ek het nie geweet wat dit is nie. My Engelse onderwyseres het Afrikaans gepraat in Engelse klas. So ek het gesukkel met dit, maar dit is 'n pragtige woord. Ons het nie regtig Afrikaanse weergawe van dit wat ek kon opspoor nie. Maar dit beskryf iets wat gedraai word. Jy kry die idee van 'n nat lap wat gedraai word en tot die uiters toe getrek word. Nou sê C.S. Lewis oor liefde dat wanneer jy totaal en al lief het, wanneer jy jouself blootstel om lief te kan hê, dan is potensiaal vir seer verskriklik. En wanneer dit gebeur, dan word jou hart so getrek. En dit is, glo ek, wat met Hanna gebeur het. Haar hart was gerang, gedraai, gepers, want dit is al wat in haar kop was. En die vraag wat ek dink hierdie teks ons by uitbring, of jy nou ma is of 'n pa is, of jy nou nie 'n ma is nie, of jy nie 'n pa is nie, vir elke liewe mens, is die vraag wat hierdie teks by ons moet opbring is,
waar is my liefde? Wat het ek in my lewe, wat as ek het verloor, dit gaan veroorsaak? Waarvoor gee ek soveel om, dat dit my gaan breek, as ek dit verloor? Jy sien, ons almal het iets lief. Ons is gemaak om lief te hê. Ons is gemaak om totaal en al oor te gee. So ons gaan altyd iets lief hê. Ons gaan altyd onsself oorgee aan iets. Wat is dit? Wat jy jouself aan oorgee? Wat as jy dit verloor jou so gaan maak? Tim Keller sê, enige iets wat nie God is nie, al is dit 'n goeie ding, wat dit gaan veroorsaak, is 'n afgod in jou lewe. Waar staan jy? Wat is in jou lewe aan die gang? Sien, Hanna bring dit wat haar breek. Dit wat haar seerste seer is, kom sy, en sy gee totaal en al oor aan God. Sy besef, sy kan nie verder. Jy sien, dit is hoe die lewe is. Enigiets wat ou so lief het, wat nie God is nie, gaan jou eendag afgooi. Een of ander tyd. Het kan jou kinders wees, het kan finansies wees, het kan loopbane wees, het kan ek weet nie wat, enige ding, dink aan iets, het kan dit wees. Het gaan jou afgooi. Want dis wat die duiwel doen. Hy het jou lang genoeg besig, dat jy weg van God beweeg, weg van God beweeg, weg van God beweeg, en dan wanneer jy ver genoeg is, dan drop hy jou. Dan maak hy jou seer. Maar wat doen Hanna? Hanna bring dit na God toe. Hanna, ekskuus vir die Engelse woord, maar Maria line haar liefde, haar afhanklikheid, haar hoop. Sy lê dit nou in God se hand. En sy gee totaal en al oor. Hoe weet ek dit? Want sy sê, die kind gaan sy wy aan God. Het gaan nie meer hare wees. Die kind gaan sy wy aan God. Jy sien, ons kyk so vas in ons lewe, dit word so ons totaliteit, dat ons besef, ons vergeet, daar is iets groters. In Samuel lees ons 'n bietjie die tekste voorgelees het oor Hofni en Pinias en al die goeders, lees ons dat daar 'n groter seer was as Hanna se seer. Hanna se seer was net 'n prentjie van wat eintlik gebeur. En God sien dit raak. God sien dit raak in Hanna se lewe, God sien dit raak in al die stamme se lewe, God sien dit raak in sy kinders se lewe, sien hy dit raak. Hy sien Hofni en Pinias besig om hierdie kerk seer te maak, of hierdie tempel seer te maak, om sy kinders seer te maak, om hulle te weerhou van God. Hy sien dit alles raak. Hy sien daar's nie 'n vermoë om by hom uit te kom. Hy sien dit raak en hy besluit hy gaan iets doen. En hy besluit hy gaan 'n arm, stikkende vrou gebruik. Haar seer gebruik. Haar diepste donker gebruik om hoop te bring ver bo Hanna se verstand. En dalk is jou seer soos Hanna se seer. Dalk is dit deel van iets groters. En dalk wag God tot sy tyd ryp is om hierdie groot seer aan te spreek en daardeur sommer jou seer ook. Want jy sien, Hanna vra net vir 'n seun wat sy kan gee as dienaar in die tempel. Ons weet nie wat sy gedink het nie. Maar as ons aanlees in Samuel, ek meen daar is 2 boeke geskryf, 1 Samuel en 2 Samuel, waar Samuel die hooffiguur is en wat God deur hom gedoen het, 'n groot figuur is. So wanneer Hanna daar staan en in Hanna se kop dink, sy gaan iemand gee
offer skoon te maak of die altaar of wat ook al is, wat ook al sy gedink het, weet ons nie. Dink ek nie het sy gedink, God gaan hierdie ou gebruik om konings te salf, om hoop te bring vir die hele volk, om geslag na geslag na geslag te wys na God se liefde. Al wat sy gehad het is haar klein seer in haar hoekie. Maar wat doen Hanna? Sy kies om te beweeg van seer af na liefde toe. Ek skies dit ook so baie vir Tim Keller aanhaal, maar hy's nogal hou van hom. Hy het gesê, Hanna het nie haar kind weggegee nie. Hanna het nie haar kind weggegee omdat sy hom nie lief het nie. Hanna het haar kind gegee in iemand groter as sy se hande, wat haar kind liewer het as wat sy haar kind ooit kan hê, en wat beter vir haar kind kan sorg as wat sy dit ooit kon doen. Hoe mooi is dit? Mooi is dit nie om dit te weet, dat God jou liewer het as wat jy jouself het. Hoe mooi is dit nie om te weet dat God beter vir jou kan sorg as wat jy vir jouself kan sorg. Dat God beter na jou kind kan kyk as wat jy na jou kind kan kyk. Dis wat Hanna doen. Hy by ons by die tweede skyfie bring ons sy gee oor omdat sy lief het. Sy gee oor omdat sy lief het. Want sy besef Samuel behoort aan God. Haar hart behoort aan God. Maar wat doen ons? Ons is geneig om vas te. Ons is geneig om sê nee, myne. Ons is geneig om laat vrees maak dat ons nie meer wil gee nie. Laat vrees maak dat ons in ons hoekie gaan sit en koester ons seer. Dit word ons identiteit. Maar toe Hanna God se liefde begin proe, toe Hanna begin oorgee, wat gebeur? Sy beweeg weg. Haar dryfveer is nie meer vrees en beheer nie, maar liefde en vertroue. Haar identiteit is nie meer gevestig in Samuel nie. Haar identiteit is nie meer gevestig in as vrou wat nie kan kind. Haar identiteit vind sy nou by God. En daarom, alhoewel dit moeilik was vir haar, alhoewel dit seer was vir haar, was sy bly in God. En kon sy ervaar wat God in haar lewe doen. Dit bly ons by ons derde skyfie. En my vraag is, wat is jou Samuel? Wat is jou ding wat jy weet jy moet oorgee aan God? Jy sien, oorgee beteken nie noodwendig verlaat nie. As ons aanlees, dan sien ons hoe Hanna 'n skouerkleed bring vir Samuel. Jaar na jaar gaan sy en sy kyk na hom. Sy maak seker hy's okay. Jaar na jaar sien sy hoe hy groei, en hoe hy groei in genade, en hoe hy seën is vir die wêreld. Jaar na jaar sien sy hoe God haar offer gebruik ten goeie van die gemeenskap. Hy skouerkleedjie wat sy hom elke keer vir hom bring, wat het die skouerkleed verteenwoordig, symboliseer. As ons 'n bietjie aanlees, dan lees ons in Samuel hoe daar staan, Hofni en Pinja is droog gemaak en doen hulle dit en doen, maar Samuel het sy oorkleed aangehad. Die oorkleed wat hy aangetrek het, was sy amptsdrag.
Dit was simbolies van ek het respek vir wat ek doen. Was simbolies van ek buig voor 'n groot God. Was simbolies van ek staan, ek is oorgegee aan hierdie groot heilige wees. Simbolies van ek is 'n offer. En dis wat Hanna gedoen het. So, sy het gegee, sy het versorg, sy het God se genade gesien, sy het gegee, sy het versorg, sy het God se genade gesien, so het die sneeubal net groter en groter en groter geword, tot sy nie meer in die prentjie is nie. Maar haar naam word vir ewig onthou. Hoekom? Want sy het oorgegee. Sy het oorgegee. Nie meer gegaan oor Hanna nie, maar het gegaan oor God en sy liefde en sy genade. Bring ons dan by die laaste ene. Daai siklus. Van gee. Waar is jy? Kruis Pretoria. Jy sien Hanna en Samuel is prentjies van die evangelie. Hanna en Samuel is prentjies van hoop en genade. Jy sien, so Samuel 'n lewe kom leef het as offer, was ons Here Jesus Christus, die beter Samuel. Maar na Samuel was daar nog steeds profete nodig, was daar nog steeds offers nodig. Samuel moes homself geheilig het. Samuel het sonde gedoen. Samuel het droog gemaak. Maar ons Here Jesus Christus was die beter Samuel, hy het nie droog gemaak nie. En hy het sy lewe kom gee, hy het 'n lewe kom leef wat ons nie kom leef. Hy het hy skouerkleedjie aangetrek en hy het daarmee kruis toe gegaan. Sy amp was Christus. En daar het hy geword, ons Here Jesus Christus. Ons, want is besitting. Dis ons genade, ons hoop, ons krag. Here, ons meester, ons koning, ons God. Die gewer van liefde, die gewer van hoop. Jesus, sy naam, hy het die mens gewees wat op aarde kom leef het. Hy het die een gewees wat sonder sonde was. Hy het die een gewees wat daai aktiewe redding gevat het, daai lewe sonder sonde gevat het en kruis toe gevat het en daar aan die kruis dit in ons geplaas het. Jesus. Christus. Die een wat die offer geword het. Dat ons lewe van sonde, ons lewe van vashou aan vrees, vashou aan ons besittings, vashou aan ons gemaaksones, wat dit kom vat het en op hom geplaas het. Sodat ons vandag hier kan staan en kan hoor, God het my lief. Ek het redding. God sien jou seer raak. En Hanna is ook 'n beeld van die evangelie. Jy sien, soos Hanna gegee het, het God gegee. Hy het 'n deel van hom gegee in ons Here Jesus Christus. Hy het 'n deel van hom geoffer. En hy het bly voorsien sodat hy offer kan werk. Daarom kan ons nou met vrymoedigheid na hom toe gaan en sê, my Vader, ek het U nodig. Daarom mag ons na ons kinders kyk en dink, die Here is goed vir my.
Daarom mag ons hom geniet. Maar ook, daarom het ons die vermoë om te kan dien en te kan gee. En hy tree te gee vanuit vrees uit na liefde toe. Ek is seker as jy daar by Eli en Hanna gaan staan en voor Eli vir Hanna sê, God het jou raak gesien. As jy vir haar vra, is jy goed genoeg om God se kind te wees, gaan sy sê nee. Maar jy sien, God het besluit in sy alwysheid om Eli daai dag daar te hê. En laat Hanna daai dag nie met Hofni en Pinehas te doen het nie, maar met Eli. Laat sy daai dag kan hoor, God sien jou, arme, ellendige vrou. God het jou lief. Sodat sy daai dag die bron van genade kon hoor. En sodat daai dag dit kan begin borrel in haar hart. Ek gaan lees bietjie toe sy weggaan, sy het trane afgevee. En sy het begin leef. Al het sy nog nie die baba gevoel en na nie. Al het sy nog nie dit gesien nie. Iets binne het geweet. Dis waar. En geen om wie jy, waar kom jy vandaan, en wat is jou geskiedenis nie. Maar as jy 'n behoefte het, as jy 'n diep seer het, die Bybel sê, sy oor is nooit te ver om te hoor, en sy arm is nooit te kort om te help. Hy is daar vir jou. Hy is lief vir jou. En hy het baie opgeoffer vir jou. Dalk is dit vandag die geleentheid om hy tree te gee soos Hanna gegee het in geloof. Tree te gee nader aan liefde. Tree te gee weg van die vrees af. Jy sien, om 'n tree te gee weg van die vrees af beteken, jy moet jou rug draai op die vrees. Jou rug draai op die vrees. My gebed vir jou is dat jy die moed het om dit te doen. Alle skatte in die hemel, al die goud van die aarde, behoort aan hom. Dalk is dit tyd, om te sê, Here, hier is my Samuel. Here, hier is my hart. Hier is ek, Here, oorgegee. As jy nie weet doen nie, ek praat met een van ons ouderlinge, ek praat met my, enige van ons voorgangers, ons is daar vir jou. Maar dalk is dit tyd. En as jy seer in jou lewe wat net nooit wil weggaan nie, ek weet hoe dit is. Dalk moet jy jouself die vraag afvra, kies ek die seer as my identiteit? Of vra ek God om my die krag te gee om weg te stap, my rug te draai op die vrees? En ek kan getuig, wie sê ek? Om weg te stap, jou rug te draai op die vrees, is moeilik. Dis vrees aan jou. Maar God sal jou krag gee. God sal jou die krag gee. Soos ons sit, ons raak net stil, vra vir God die Heilige Gees, of jy te sê wat hy vir jou wil sê, en dan gaan ek vir ons saam bid.